Moet nie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons is besig om te kyk na die woorde van Jesus aan sy disippels en in besonder oor die Heilige Gees. Die belofte van ons gaan die Heilige Gees ontvang. En wat gaan die Heilige Gees tussen ons en met ons en deur ons kom doen? Johannes 16:10, ons B-gedeelte van die versie. Hy sê in die tweede plek sal hulle besef dat die reg aan my kant is. Ek gaan na my Vader toe. Julle sal my nie meer met die blote oog kan sien nie. Gister het ons gekyk na waar Jesus sê, julle sal die Heilige Gees ontvang en hy sê julle leer wat sonde is. Tweedens sê hy nou, en nou gaan hy julle leer dat die reg aan my kant is. Met ander woorde wat Jesus sê, hy gaan julle leer dat redding van my afkom. Die reg aan my kant beteken, ek is die een wat regverdig is. Ek is die een wat jou kan reg maak met die Vader. Niemand kom tot die Vader behalwe deur die Seun nie, deur Jesus nie. En dis wat die Heilige Gees ons leer. Die Heilige Gees kom wys jou eerstens jy het sonde, tweedens wys hy jou daar's oordeel, ons gaan môre daarna kyk en dan sê hy, maar hoe kom jy uit jou sonde en uit jou oordeel uit? Deur Jesus te volg. Jesus is reg. Jesus is die een wat jy moet volg. As ek en jy tot bekering kom, as ek en jy ons hart vir God gee, wat ons doen is, ons neem Jesus aan. Dat hy die een is wat reg is met die Vader. En ons kan reg maak met die Vader. Die Engelse woordjie righteousness. Hy maak ons reg met die Vader. Want hy is die enigste een wat reg is of reg was met die Vader. Kom ons sê dankie vir Jesus, wat ons reg maak met die Vader. Hemelse Vader, ons allemaal besef ons het sonde, ons allemaal besef ons kom tekort, ons mis dit, ons allemaal besef dat ons leef nie hoe ons moet nie. Maar dankie vir Jesus, hy is die een wat ons reg maak met die Vader. He's our righteousness in our right standing with the Father. Dankie Jesus, dat deur u het ek 'n verhouding met die Godheid. Deur u is my lewe skoon, gered, gewas in die bloed. Dankie Jesus vir hierdie, dat u die regte een is vir ons. In Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.